Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, die offerbloed van Christus. Omdat julle weet dat julle nie deur verganklike dinge, silwer of goud, losgekoop is uit julle ydelle lewenswandel wat deur die vaders oorgelewer is nie, maar deur die kosbare bloed van Christus, soos 'n lam sonder gebrek en vlekkeloos. 1 Petrus hoofstuk 1 vers 18 en 19. Op Christus as ons plaasvervanger en borg, is die ongeregtigheid van ons almal gelê. Hy is as 'n oortreder gereken, sodat hy ons van die veroordeling van die wet kon loskoop. Terwyl hy sonde met 'n volkomme haat gehaat het, het hy tog die sondes van die hele wêreld in sy siel bymekaar gemaak. Skuldeloos het hy die straf van die skuldiges gedra. Onskuldig, maar hy het homself as 'n plaasvervanger vir die oortreder aangebied. Die skuld van elke sonde het sy gewig op die goddelike siel van die wêreldse verlosser gedruk. Die bose gedagtes, die bose woorde, die bose dade van elke seun en dogter van Adam het vergelding op homself geëis, want hy het die mens se plaasvervanger geword. Aanskou hom in die woestyn, in Getsemane, aan die kruis. Die vleklose seun van God het die las van sonde op homself geneem. Hy wat een met God was, het in sy siel die verskriklike skeiding gevoel wat sonde tussen God en die mens maak. Dit het die angstige uitroep van sy lippe afgepers: My God, my God, waarom het U my verlaat? Matteus hoofstuk 27 vers 46. Dit was die las van sonde, die gevoel van sy verskriklike enormiteit, van sy skeiding van die siel van God. Dit was dit wat die hart van die seun van God gebreek het. Julle weet, sê Petrus, dat julle nie deur verganklike dinge, silwer en goud, losgekoop is nie. 1 Petrus hoofstuk 1 vers 18. O, as dit genoeg was om die verlossing van die mens te koop, hoe maklik kon dit bereik gewees het deur hom wat sê, aan my behoort die silwer en aan my die goud. Haggai hoofstuk 2 vers 8. Maar die sondaar kon slegs verlos word deur die kosbare bloed van die Seun van God. Deur die hele skatkis van die hemel in hierdie wêreld uit te stort, deur ons in Christus die hele hemel te gee, het God die wil, die liefde, die verstand, die siel van elke mens gekoop.